Pres sisters baie welkom by vandag se oordeenking 15 Oktober met die tema Christus bewaar sy kerk. Ons rigting begin vanuit die institusie van Kalvyn boek 2 hoofstuk 15 paragraaf 3. Uit die Bybel lees ons Matteus 16 vers 13 tot 23. Toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom Het hy vir sy disippels gevra: "Wie sê die mense is die seun van die mens?" Hulle antwoord: Party sê Johannes die Doper, party Elias, party Jeremia of een van die profete. Maar julle, het hy gevra: "Wie sê julle is ek?" Simon Petrus het geantwoord: Hy is die Christus, die seun van die lewende God. Gelukkig is jy, Simon Barjona, het Jesus vir hom gesê want dit is nie 'n mens wat dit aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê vir jou, jy is Petrus en op hierdie rots sal ek my kerk bou en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Ek sal aan jou die skatels van die koninkryk van die hemel gee en wat jy op die aarde toesluit sal in die hemel toegesluit bly en wat jy op die aarde oopsluit sal in die hemel oopgesluit bly Toe Jesus sy disippels beveel om vir niemand te sê dat hy die Christus is nie van toe af het Jesus dit vir sy disippels duidelik begin stel dat hy Jeruselem toe moet gaan en baie moet lei onder die familiehoofde, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes. En dat hy doodgemaak moet word en die derde dag uit die dood opgewek moet word. Petrus het hom toe op sy geneem en hom begin berispe. Maar God dit verhoed, Here? Dit sal beslis nie met U gebeur nie. Maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê Moenie in my pad staan nie Satan. Jy is vir my 'n struikelblok want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar wat aan wat die mense wil hê. En dan in besonder in vers 18 Op hierdie rots, u is die Christus, die seun van die lewende God sal ek Christus my kerk bou en belangrik en die magte en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Wanneer ons lees en hoor dat alle uitvoerende gesag aan Christus behoort. Matteus 28 vers 18 moet ons onsself daaraan herinner dat die kerk dit is ons op hom gebou is en in hom vas staan. Dit beteken ook dat die kerk behoue bly te midde van stormagtige beroeringe waardeur die kerk voortdurend geteister word. Te midde van swaar en gewelddige beproewings wat die kerk met ontelbare woelingen bedreig word, die kerk bewaar So leer Dawid gelei deur die Heilige Gees dat God lag oor die vermetelheid van vyande wat probeer om die juk van God en sy seun af te gooi Psalm 2 Hy sê dat konings en volke te vergeefs rumoerig raak omdat hy wat in die hemel woon dis sterk is vir hulle en hulle aanvalle afslaan terwyl God hiermee sy kinders verseker van hulle bewaring bemoedig hy sy kinders om die goeie te hoop so dikwels en elke keer wanneer hulle verdruk word in Psalm 110 laat die Heilige Gees vir Dawid van sy Here sê om sit aan my regterhand totdat ek al jou vyande aan jou onderwerf het. So wys hy ons daarop dat die krag van vyandige aanvalle nie genoeg is om iets teen God te vermag nie. God se besluit om sy seun as ewige koning aan te stel kan nie deur die vyande omvergegooi word nie self alsou al die vyfhande met mekaar saamspan om die kerk aan te val en teen te staan dit is vir die duiwel onmoontlik wanneer hy ook al sy bose trawante inspan om die kerk wat gebou is op die ewige regering van Christus te vernietig hierin moet ons egter nie in eie waan dink dat ons die kerk sal bewaar nie maar dat ook ons Christusse ewige regering oor ons aanvaar anders staan ons soos die duiwel en Christus in sy kerk as 'n struikelblok in die pad die sekerheid van Christus se ewige regering as fundament en rigtinggewer vir die kerk moet ons ophef tot die hoop van ons sterflike saligheid want ons besef wat aards en van die wêreld is is om Christus wil maar tydelik en gewaarbor om te vergaan Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel. Ons dank U vir U belofte in Psalm 2, 1 en Psalm 110 dat U U seun aanstel en gesalf het as ewige koning. En ook dus as hoof van sy kerk die pad waardeur u hom gestuur het is die pad van die dood lyding aan die kruis maar ook die pad van sy opstanding uit die dood waarmee hy en die duiwel en alle bose magte oorwin het en die lewe tot in ewigheid verseker het ons dankie dat ons as u kerk op Christus gebou is 'n rots wat nie kan wankel nie wat nooit sal geëpat nie en daarom gewaarborg dat self in ons grootste aanvechtinge en beproewings waarin die satan en al sy bose trawante voortdureg besig is om ons aan te val ons om Christus wil altyd behoue mag bly maar bewaar ons dan daarvan dat ons nie in 'n eie waan in in 'n menslike insig dink dis ons kerk wat ons moet bewaar en daarom uiteindelik doen ons soos wat mense dink nie want dan erken en bely ons is ons self struikelblok soos die duiwel en ja ons bely ons het al te dikwels maar net menslik met kerk omgegaan. Vergewe ons dat ons soveel kere al ons fokus verkeerd geskuif het en nie gefokus gebly het op Christus ons verlosser, ons rots, ons koning, ons hoof nie. Lei ons deur u die Gees sodat ons ook wanneer ons dag vir dag teenoor die poorte van die dooderyk moet lewe ons tog in geloof vas staan gefestig op Christus en dat ons daarom ook met die vooruitsig leef van ons ewige saligheid verhoor ons in die naam van u geliefde seun. Amen. 'n Geseënde dag vir u almal.